¿Para qué? Ja, dit is my so fantasties om vanoggend hier te wees. Ek kan regtig sê, ek dink ek en my vrou wil op hierdie oomblik. Hy weer klink 'n bietjie hoor. Kan jy my so praat? Kan jy my hoor agter? Dankie. Dit is regtig vir my 'n voorreg om vanoggend hier te wees. Ek is amper lus om emosioneel te raak. Ek sal regtig kan uit my hart uit sê. Ek wil op geen ander plek vandag wees. Amen. As hier nie. Om by die voete van Jesus te wees en te getuig vandag hoe groot hy is. Deur die hele skepping. En hierdie laaste lied wat ons gesing het was absoluut van die Here af gewees. Dis eintlik my hele preek. Of wat ek liewer nie 'n woord sê van preek nie, ek kan nie preek nie. Ek is basie en die bruid wat die Here vir my gegee het, is een van die grootste wonderwerke in my lewe vir die laaste 30 jaar. Nee, Rudolf, welkom hier. Ek weet iets wat julle nie weet nie. Die Here het baie engele gemaak, maar hy het net een besonderse engel gemaak en dis een met 'n rooi kop. Ek wil net so 'n bietjie agtergrond gee, baie dankie. Ek is 'n gewone skaapboer. As u 'n verwagting oor my het, gaan u teleurgesteld wees vandag. Ek kan u verseker. Ek wil net so 'n bietjie agtergrond gee uit watter hoek ek graag wil bedien vandag. Ja, dit is 15 Augustus hierdie jaar. Is dit presies 30 jaar wat Jesus in my lewe aangestap het. En dis 30 jaar wat ek en Ria by mekaar uitgekom het, wat die Here vir my 'n bruid gegee het. So ek het in 1 jaar 'n bruidegom gekry en 'n bruid. En wat 'n ongelooflike seën. En ek wil iets hiervan deel vanoggend. Ek dink ons seisoen, my en Ria se seisoen is besig om te verander in Sutherland. Ek was vir baie jare in bediening met plaaswerkers reg oor die Karoo, veral in die Tangwa Karoo. En ek het ook baie saam met my broer Hammie gewerk en kampe gehou en markies tente opgeslaan en in Waanhuise vuil Waanhuise woord bedien en het was so wonderlik en ek onthou in die Tangwa Karoo het ons op 'n stadium besluit, maar die afstand is so groot. Ons kan nie een kamp op 'n naweek hou nie, dan nou is 4. Dan ry ons na die mense toe. En dit was 'n belewenis vir my om met hierdie arm en eenvoudige mense te werk. En dan sit jy met 80% van hulle wat nie kan lees of skryf of goed kan lees en skryf nie. En dan vra jy vir die Here, Here, kom my tegemoet. Gee vir my 'n bediening wat sigbaar is, wat prakties is, wat eenvoudig is. Gee my die taal wat hulle kan verstaan. En dan kom die Here in en dan sien ons die effek van die woord as die Heilige Gees het bedien. En dit is my gebed ook vir oggend. So ek dink hierdie is vir ons my en Ria soort van 'n swanesang. Ek dink nie ons sal weer by so 'n groot byeenkoms dalk weer geroep voel nie. En aan die ander kant ja, ons het 'n 1-tot-1 bediening. So hierdie is nou van my absoluut uit 'n Blesfontein hoek genoem. Dis absoluut vir my 'n mega gemeente hierdie waar ons moet bedien. En dis 'n bietjie rattling ook hoor. So maar ek is opgewonde oor die woord. So ek dink ek en Ria gaan ons is reeds in baie meer betrokke in 1-tot-1. Hamie het altyd vir my gesê 'n mens kan nie sê jy's 'n disipelmaker voor jy nie disippels het wat disippels maak. Want dis 'n ongoing proses. Dis van generasie na generasie. En ek het nou vir iemand gesê,
sien so uit naar die volgende spreker, vanmorgen terse boodskap en morgenochtend, maar ons het een verwachting, dat die gesprekken, en ek wil het uit mijn hart uit vragen namens my Sutherland groepie wat saamgekom het, ons is verschrikkelijk honger vir gesels en vir fellowship, maar ons wil vir julle vraag, moet alsjeblieft niet oor droogte, of oor jakkelse, of oor stoukinders, of oor een slechte skoonmaak met ons gesels. Ons wil hierdie naweek oor Jesus gesels, as julle my hart sal hoor. Prys die Here. Ons krijg genoeg van hierdie ander gesels aan. En is so lekker om uit vreemde hoeken, net hierdie koinonia, en hierdie gesels, en hierdie samenhoorigheid. Ja, ek wil ook net namens ons groepie, en ek denk namens die hele groepie. Ek is misschien een beetje anders as die drie ander sprekers, ek is soos Paulus, ek is so bietjie, val so bietjie, even so bietjie buitenkant die gewone apostels. Alles wat, ja, hulle noem my nou onder een leke prediker. Ek het geen probleem daarmee nie, want ek is eindelijk een skaapboer, maar ons is in een tentmakers bediening, en ek denk, my drie broers, ek weet nie wat die mense julle noem nie, maar ek denk is iets soos kripvreters. Is daar so een woord, wat die hele dag by die krip kan staan en vreet? Maar ek wil vandag vir julle drie mannen sê wat na my in gisteravond bou wat bedien het. Ek het die hoogste eer en gesag vir iemand wat bereid is om sy lewe af te leen, met sy huis, met sy mense, met sy kinders. Dit kan een geweldige eer alleen pad wees. En ons wil net hierdie drie manne kom eer vandag en sê, ons sien wat julle gegee het vir die koning en dit trek ons. Julle is ons absolute voorbeeld. Ons is blij dat jong generatie inkom en dat daar mense, jong manne en jong vrouwen wat die stokkie aanvat. Dit is so nodig. En wat vir my fantastisch is, is die kruisbestuiving van oor grense heen, van Boutstraat die dorpe hier opgenoem en so aan. En hoe die Here oor grense heen beginne werk. Ek het die geleentheid om saam met twee broers in die Karoo te bid. En een maand wat gelede, toe kom ons by mekaar in Talfinia, en toe lei die Here vir ons, het is daai dag net die, ons getuienis vir daai Saterdag mekaar gee, ons manne en vrouwens. En ek het vir 'n week so geloop, want ek het daai dag vir Jesus gesien. Ek het hom gehoor. Ek het hom gehoor praat. En ek kan nie anders as ek hom sien en hoor, en ek, dit wil ek deel vandag met julle. Ek kan nie anders as om te aanbid, want hy is net so groot. Hy is so groot. So Vader, ons sê vir baie dankie, dat ons in hierdie oomblikke in Jesus' naam voor die troon kan verskyn. En dat ek net in 'n nederige oomblik my afhanklikheid kan kom bely. Here, maar dat ek ook vanoggend vir u kan innooi as die eregas vir die dag, Heer. Dat u sal kom as die erebruidegom. Dat u sal kom as die bloedbruidegom. Dat u sal kom die een wat die stem het, wat so aangename woorde, spreek ook. En ons wil vir u innooi en sê, Here, kom lig ons dakplate. Ons wil nie die stem van een mens hoor nie. Ons wil vanoggend vir u hoor. En dankie vir hierdie geleentheid, dankie vir die opkoms, dat ons, Here, so wonderlik saam in Koinonia kan wees. En ek wil u loof en prys vir allemaal wat die inset gedoen het, omdat hulle dit vir u gedoen het. Ons eer u daarvoor, in Jesus' naam. Ja, as ek met aanhaak by die boek Esther, dan het die Here vir my 'n besonderse woord gegee, denk ek, wat vir my moeilik is, ek het nog nooit baie so bedien nie. Ek denk die woord kom na mens toe, vanuit die woord uit, kom die woord, deur die Heilige Gees na mens toe, en het geef jou lering, vermaning, terechtwijzing, inbouwing, heiligmaking, discipelskap, al die goede, word ingebouwd van die woord wat naar ons toe kom. En dat kom 30 jaar van mij en mijn vrouw, want ons is lief vir die woord. En ek het net een gedachte gehad om vandaag uit een andere hoek uit te bedien, wij gaan bij Esther en Naak. En die hoek wat ek uit wil bedien is, ek en Ria wil die geleentheid graag vragen
of ons mag die voorreg hê om vir julle te getuig van 30 jaar se woord wat waar geword het in ons lewens. Dis die ander effek, dis die weerklank wat die woord gevind het. Dis die veranderde lewe wat Jesus soek en dis net die woord en die Heilige Gees wat die verandering kan bring, ja. So ek en Ria, ek gaan vir Ria vra om op die einde net ietsie te getuig oor woord dat sy Here in haar lewe en haar wedeweeskap waar gemaak het. Dis 30 jaar gelede en vanoggend het twee persone gekom en vir Jesaja 54 kom bevestig. En ek is sy saam in hierdie ding. En dit maak my so op. Ek het vanoggend net gedink, Here, ek kan nie sonder hierdie vrou opreik nie. Ek kan nie. Ek het woord in my huis elke dag wat lewend vir my is, wat op twee bene loop. Want ek weet, sy is 'n dogter van God. En ek moet haar daar volgens behandel en sien en eer en koester. Dis my verhouding met my vrou, maar sy gaan bietjie net vir julle bietjie meer vertel. Ons het verlede week in die Karoo, maar vooral in Sutherland, waar ek nou kan regtig sê wat gebeur. Ons staan verstom oor die armoede van die woord in ons area. Ons staan verstom. En ons staan in 'n seisoen waar die Jode was met Esther, waar hulle die Purimfees gevier het oor God, 'n hele volk, bonatuurlik gered het van uitwissing, met baie geestelike betekenis, en ek glo my broers kan dalk daarby uitkom vandag. Maar wat ek wil sê is, dis Ou Testament. Ons staan in die Nuwe Testament. En ek wil julle net herinner, dat ons staan vandag in 'n besonderse seisoen, nou in hierdie tyd. Want ons staan tussen Paasfees en tussen Pinksterfees en jy kan die twee nie losmaak van mekaar nie. Dit sluit ons allemaal in. En ek wil iets deel rondom dit. En toe het ons verlede week by Blesfontein, die Here my gelei. Want die gemiddelde kerkmens of kerklidmaat in Sutherland weet nie waar kom die nagmaal vandaan af nie. En toe het die Here my gelei en dit is nou basics van basics. Gelei om uit, dan nou uit Exodus met die uittog van Egypte, die bloed aan die deure en al daai beelde en by die skelfsee en hoe hulle in 'n hoek gekom het en hoe hulle op 'n wonderwerk van Moses se staf, Aaron se staf, deur die skelfsee gegaan en die vyande afgesny was en wat dit beteken met die bloed en die water wat hulle deurgegaan het. En die geweldige goddelike betekenis van die evangelie van Jesus wat dit uitspel. Nou ek weet nie hoe ons daarby uitgekom het nie, maar toe deel ons, en ek wil dit net aanhaak as 'n inleiding vanoggend. Toe deel ons dit met ons groepie. En ons sê, maar Moses het die rots geslaan by Meriba as ek reg het. En daar strome lewende water gekom. So dat daai, nou jy het gesê 4,5 miljoen Jode, jy ken, weet jy hoeveel, jy maak jy saak, he. Maar baie, met hulle diere kon drink, so het was baie, baie water. Maar toe lees ons vir hulle, maar toe kom Moses weer in daai situasie, en God sê vir hom, praat met die rots. En ek lees, op grond van hulle oneer vir die woord, lees ek, en die groepie sit te luister ook nou daar, lees ek en sê, God sê van op grond van hierdie oneer en ongehoorsaap in my opdrag, dat jy die rots net een mag, hy is net een maal geslaan aan Golgotha. In Hebreërs 6 spel dit uit, en die tweede keer, toe hy hom slaan in woede oor hierdie volk, wat hom geteister het met hulle murmurering, tot in die grond in, toe slaan hy die rots in plaas, want hy praat en God sê, jylle kan nie beloofde land ingaan. En Corona sê net so vir my, hy nee om baas, dis te erg, dis te erg. Ek sê, weet my sister, ek verstaan het ook so, maar ek verstaan, ek wil nou verduidelik, en ek het net aansluit vir oggend hier. Ek lees vir julle nou, net hierdie paar versies uit Exodus 33
van vers 13 af. Julle kan maar net luister. As ek dan nou genade, nou praat Moses met God, as ek dan nou genade in die oog gevind het, maak my toch u weer bekend, dat ek u kan ken. Ek wil ook volgende met u praat, om die Here te ken. So dat ek genade in u oog kan vind, en bedink toch dat hierdie nasie u volk is. En God antwoord, moet ek self meegaan om jou die rusplek te verskaf, dis die beloofde land? Ek wil net op hierdie punt sê, dis nie ons beloofde land nie. Ons beloofde land het die grense nie. Ons beloofde land is nie een koninkryk soos Engeland nie. Want weet jy, ons koninkryk is een persoon. En dis ons rusplek. Dis waar ek rus 30 jaar teruggevind het. Toe sê vir hom, dis nou Moses wat vir God sê, as jy nie self meegaan nie, laat ons dan nie hier vandaan optrek nie. En dit is volgens my gebed hierso. As God nie vir hierdie naam vir ons meegaan en voorgaan nie, kan ons net sowel huis toe gaan, want dan sit 'n dooie godsdienstige ritueel. So ons vertrou die Here vir 'n lewende wonderwerk in elkeen van ons harte. Hy sê, want daarin sou dan bekend geword het, dat ek genade in u gevind het, ek en die volk as u saamtrek. Is dit nie daarin dat u met ons saamtrek nie, sodat u naam onder die nasies bekend kan word, onder die heidense nasie? So sal ek en u volk onderskeie wees van elke volk wat op aarde is. Ons is onderskeie van elke volk op aarde. Ons is anders, want ons koning is anders. Ons is radikaal, omdat ons koning radikaal is. Toe sê die Here aan Moses, ook hierdie versoek wat jy uitgespreek, daarin sal ek voldoen, want jy het genade gevind in my oog, en ek ken jou by die naam. Daarop vra Moses, laat my toch die heerlikheid sien, en dis eindelijk die versie, wat ek wil net gebruik, om hierdie naam ek by mekaar te sit. Hy sê, laat my toch die heerlikheid sien. Maar God antwoord, ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan, dis sy koningskap, en sy heerskappy, en sy heerlikheid, en voor jou die naam van die Here uitroep. Maar, ek sal genadig wees vir wie ek genadig wil wees, en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Verder het hy gesê, jy kan my aangesig nie sien nie. Die woord sê, niemand het God gesien nie, behalwe Jesus, en niemand gaan God sien, behalwe Jesus, maar in Jesus sien ons God. En hier kom nou een kruisding vir my deur, wat die Here nou vir my oopgemaak het, toe ek voorbereid het. Jy kan my aangesig nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Ook het die Here gesê, kyk, hier is 'n plek by my waar jy op die rots kan gaan staan. Is dit nie 'n lieflike beeld wat God roep mense, gewone mense, om by hom op die rots te kom staan. Die rots is ons Here Jesus. Is absoluut die beeld van die fondasie, van die geloof, van die evangelie van Jesus. As my heerlikheid verbygaan, sê God, sal ek jou in die skeur van die rots stel. Ek gaan jou in die skeur van die rots stel. En met my hand oordek, totdat ek verbygaan. Dis wat gebeur het met die Pasga, met die paaslam. Hy het in die skeur gaan staan, Moses, want dis die geskeurde lam wat in die kruis hang. En, hy sê, God sê, en as ek my hand wegneem, sal jy my van agter sien, maar my aangesig kan nie gesien word nie. En, as ons uit watter hoek vandag ook al hierdie naweek bedien,
Hierdie heerlijkheid, hierdie majesteit van ons mees, kan nie gesien word. Sy heerlijkheid kan nie gesien word. Ons kan nie sy aangesig sien nie, maar ons kan sy heerlijkheid sien, net vanuit een hoek uit. En alle woord wat sal uitgaan, dit staan centraal. En die hoek is vanuit die kruis. Ek wil het vastmaak vandag, dat die enigste hoek wat jy op God die Vader kan kry, is vanuit die hoek van die Seun en van die kruis, in die geskeurde, geslagte lam, die volmaakte lam, wat geslaan is, terwille van my oortredinge. En ek wil die Here die lof van die eer gee, dat hierdie evangelie, dit is so precies in sy kie, dat ek vandag van Korna kan sê, as jy op hierdie evangelie van Jezus 1/1000ste van 1 millimeter verander, dan stel jy 'n ander Jezus voor, waarvan baie in hierdie wereld opereer, as net een Jezus. Dis die Seun van ons Here Jezus, is die Seun van God, die lewende Seun van die lewende God, in wie hy 'n welbehaag, in wie ons 'n welbehaag. As dit nie 'n lieflike plek om net vir oggend te begin en sê, Here, stel my hierdie naweek net in die skeer. Laat ek u net sien, u heerlijkheid, u majesteit, dit wat ons gesing het, dat ons u sien in die skepping, dat ons u sien in u werke, en dat ons vir oggend kan sê, niks wat ons kan doen nie, as ons die wet sou kon hou, sou ons kon geklaim het op grond van werke, ons kan nie. Want niemand kan nie weet, hou nie, net hierdie Jezus van ons, wat as een gekruisigde aan die kruis hang. En dit is vir hom, wat ons volgend wil aanbid. Dit is hom, wat ons net volgend op niet vraag. Stel ons net in een positie, dat ons hierdie naweek net elke keer een wow kan hê. Ja, by die half uurtje wat ons oorgegaan het, ek wil pleit soos Abraham gepreit het vir siele. Ek weet jy of die 10 uur grens is, anders moet ek bietjie korter. Hoor, is dit tyd maak, laat die Here lei. Ja. Maar ja, laat die Here maar lei. Dankie, maar ek pleit vir tyd. Ja. As ek die Purimfees vat, dan wil ek en Rea vanoggend een ding deurtrek. Van een feest wat gekom het, vanuit redding. En as ek kan sê, iets hiervan ervaar ek, in die lewe van die vrou, uit wie Jesus 7 duivels gedrywe het. En toe kniel sy met alles van haar. Die kostbare olie. Haar trane maak sy voete na. Sy droog naar haar af. Sy aanbid hom. Sy kan nie ophou om hom te soen nie. Vanuit haar verlossing uit. En dit gebeur met die Purimfees, met hierdie volk Israel. En iets daarvan het waar geword in my lewe. Want ek weet waar God my uitgehaal het, 30 jaar terug. En daai woord wat Jesus te vir die disippels sê, hulle vra hom toe uit na hierdie vrou, wat vir die gewone mense 'n bietjie malerig voorkom. Toe sê hy, te sê hy hierdie geweldige, belangrike woorde, en ek wil hê julle moet vasmaak, hoe groter die verlossing, hoe groter die dankbaarheid. Hoe groter die verlossing, hoe groter die dankbaarheid. Is dit die kostbaarheid? Dit is my getuienis. Want ek het 'n verskriklike verlede waar die Here my uitgehaal. Ja, as ek moet vanoggend sê, en ek moet praat oor Jezus uit 66 boeke uit, en ek moet vir u vra, wat het Jezus kom doen op aarde? Dan, dan kan daar seker meer as een antwoord wees. Hy het ons op baie kom doen. Hy het verskriklik baie wonderwerke gedoen. En hy het dooie is opgewek, en hy het, hy het die tempel gereinig, en hy het aan die kruis gesterf, en hy het opgestaan, en hy het opgevaan, al die dinge.
Maar als een gedeelte wat Jesaja profetisch voorspel het wat hy sou kom doen. Dit is een kerngedeelte van my in die Oud Testament. Dit vat al saam van die Oud Testament wat Jesus kom doen in die nie. Die ene is een skadiebeeld. Die Oud Testament is een skadiebeeld. Toen ons kinders was het ons altijd so met die kers en die lampies en maak ons ek het vergeere en dan maak ons bokkies en koppies en so. En ek was vreselijk lief van verperde van kleins af. So ek wil vreselijk graag of een jockey word of een cowboy in Texas. Maar die cowboy ding was voor mij een beetje alright geweest. En dan maak ik een mannetje daar zo. Dat hij een hoed op en hij schiet gelijk weerskante toe. Maar dat was een knap man geweest. Hij schiet weerskante toe. Weet je, dat prentje het voor mij waar geworden. Want die man met die hoed en die revolver wat so staan, kom toe om die hoek. Toe sit hier meer een skadiebeeld. Toe sien ek, dit is nie een hoed nie. Dit is een kruis. En dit is een doringkraas. Die hoed is een doringkraas. En hy hang in een kruis. En dit is die beeld wat vir my waar geword. Vanuit die Oud Testament naar die Nieuwe Testament toe. En ek wil vir julle lees net, dat Jesus praat in Lukas 4 vers 18 sê, die geest van die Heere, hy haal Jesaja 61 aan, wat profetisch voorspel is, lang voor Jezus se komst. Die geest van die Heer is op mij, omdat hij mij gesalf het om die evangelie aan die armes te brengen. Hij heeft mij gestuur om die wet, die wat verbrijzel van hart is, te genees. Om aan die gevangenis vrijlating te verkondigen. En, ek wil hier die enige uitsonde, want ek wil een oomblik by dit stil staan, van al die wonderwerke rondom genezen, sonder hy hierdie een uit, hy sê, aan die blindes herstel van gezag, om die wat gebroken is, in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Heere aan te kondig, en toe sê Jezus, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Dertig jaar gelede wil ek vir julle skrifie lees. Dis my julle getuienis in vier versies en is saam geskryf. As ek reg het, is Lukas 13. Ja, is Lukas 13, is hier van vers 6 af, net vier versies, kan julle my hoor? Ek wonder of ek die ding kan achter oor gooi, ek het my bykie hinder, ek het my aanhinder, ja, hy sê kan uitse, dankie, dankie my vriend. Ek lees vir julle net vier versies, wat my gebeur het. En dan is dit dier een gelykenis, vers 6. En Jezus het hierdie gelykenis uitgespreek. Een man het een vyeboom gehad, wat in sy wingerd geplant was. So hy was in die verkeerde boord. Hy was in die vye, hy was een vyeboom, wat in een vyeboord gehad het. Die beeld van die oud-testamentiese Joodse volk van God. Maar hy was geplant in een wingerd. En hierdie eienaar van hierdie boord, hy het gekom en vrugte daarin gesoek en niks gekry nie. Toe sê hy vir die tuinier, hier komt nou een ander rol spelen, en dit is die eienaar en die tuinier. Kyk, 3 jaar kom ek om vrugte aan hierdie vye boom te soek en ek kry niks nie. 3 jaar, spesifiek 3 jaar. Jesus het 3 jaar, die tuinier het 3 jaar op aarde gewandel om sy werk te kom doen. En hy sê, kap om uit. En dan sê hy hierdie geweldige woorde, waarvoor maak hy die grond nog onvrugbaar? Weet jy, en ek dink as ons vandag hierdie, net hier lees, dat ek net hier sê, hierdie is my getuienis van my ou lewe.
Ek het geweldig en ongelooflike skade gemaak uit my ou lewe. Want ek was geweldig vasgevang in rassehaat. En dis een van die groot goed wat die Here my kan verlos het. En dit waar hy my verlos het, daar het hy my bediening gegee. Dis net God wat dit kan doen. En ek het 30 jaar aan bedien. En my hart is by daai mense. Ek het vandag 'n jong man wat 5 jaar terug op 'n kant van my tot bekering gekom het. Hy is 'n vitale alkoholsindroom kind. En hy het graad 6 3 keer gedoen. Hy kan nie lees of skryf nie. Hy ken die verskil tussen R100 en R200 nie. Hy trou vandag. Ek het nou beradingssessies met hom geloop. Maar weet wat maak hom anders as al die ander werksmense op my plaas? Een ding. As daai mannetjie bid, is hy nie 'n alkoholsindroom kind nie. Hy's in die nuwe wyn. Amen. Dis ongelooflik. Ek huil soggens. Ha bid hierdie ouetjie oor geregtigheid van God wat ek nie by hom kan bring nie. Dis 'n woord wat waar geword het. God soek net iemand wat gewillig is om sy gees toe te laat en te buig voor die koning. Ja, dis terloops. Nou sê kap hom uit, waarvoor maak hy nog die grond onvrugbaar? As elkeen van ons getuienis uit waar het God ons uitgehaal? En wat was ons effek in ons omgewing waar ons uitgehaal? Hy maak, ek het net onvrugbaar. Ek kan nou nie daarop ingaan op daai detail, dit sal ons 'n dag vat. En ek moes 2 dae op my aangesig voor die Here lê om dit te bely, toe die Heilige Gees dit vir my begin bring het. Ek het onophoudelik sonde bely. Ek het gegaan, ek wil amper sê dwars deur die Karoo, geleenthede gesoek waar ek net kon gaan vergifnis vra aan hulle wat ek skade aan gedoen het vir die onvrugbare werke van 'n ongeredde man soos ek. Ja, maar nou kom die mooi deel. Maar die tuinier antwoord en sê vir die eienaar, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, tot ek hom gespit het en mis gegooi het. Nou sê hy, daar moet gespit word om hierdie boom, hierdie vye boom, wat uit sy plek is, wat nie in die wingerd is nie. En as ek nou kan onthou, uit my lewe uit, Matteus 13, oor die saaier, vertel van die 4 toestande van die grond, van jou hart. Dis daai eerste een is mos op die pad, dis klipbaar, dis waar ek was. Dan is daar 'n vlak grondjie waar die klippe net so diep is. Hy ontkiem vanaand, maar hy gaan vanaand dood. Dis net soos 'n emosie wat kom en gaan. En dan is daar al die dorings en die wissels wat verdrink, die onkruid. Hy druk dit dood. Maar weet jy, die een, waar dit 'n honderdvoudige vrug, en ek wil juist vandag 'n bietjie net deel oor die vermeerdering, die wet van vermeerdering in Christus. Weet jy, die wonderlike ding daarvan is, daai vermeerdering, as daar gespit word, eindelijk vra jou hartse grond in daai toestand, 'n braakploeg. En ek kan onthou hoe die Here voor my redding met my begin aan werk het. Ek onthou jare gelede dat ek 'n plaas in Vryseburg, dis baie jare terug. Plaas in Vryseburg gehad, ons droogte, ons kry droogte help. Ek kan my vorm afval, al my skape op, ek het dit dalk al die storie vertel, maar ek wil dit net hier aanhaal. Dit was die braakploeg wat die Here daai en ek het dit nie geweet nie. Ek was so ongered soos 'n klip. En dan moet ek 'n vorm aanval. En as my plaas se draagkrag dan nou sê maar 750 is, dan moet ek 'n derde verminder, dan kry ek voer verniet vir 500 skape vir die maand en dan kan ek die voer by die koöperasie gaan laai. En ek kom in die landrooskantoor en daar sit so 'n jong ouetjie en hy seker afgelos, hom nog nooit gesien nie, weet jy wat sy naam is, ek ken hom van geen kant af nie. En gee die vorm vir hom en hy check en hy sê, hy vra vir my, het jy soveel skape op die plaas? Ek sê ja, maar ek lieg, ek nie een daar nie. Wat ek hierdie plaas verkoop, nou het ek 'n voerkraal op 'n ander plek, nou vat ek droogtevoer om geld te gaan maak in 'n voerkraal. Maar dit was my modus operandi, dis hoe ek my omgewing besoedel het. En
Jy sê, en die oukie is so vriendelik. Ek kan my lekker verstaan nie, maar hy sê, maar daar is nou net een ding, jy moet nou by hierdie vorm teken. En dan moet jy jou hand opsê en voor God sweer, dat jy nie lieg nie, en sê, so help my God. En ek doen dit so vinnig as moontlik, om net achter my rug te kry, gee my die vorm, en kan nie vinnig genoeg uitkom, maar die een generasie binne kan. Hier sê, sy ding met raas, hy hardloop, hy overref. En ek sê in my bakkie, en toe ek by die koperasie kom, toe kan ek nie aangedraai kry. Iets maak, dat ek nie kan indraai nie. Ek hou verby. Ek denk, ach ja, wat, ek gaan nou maar net verby rui, en net die ys nie. En toe ek 1 kilometer die dorp uit is, toe gaan staan die bakkie, en denk ek vanself. Ek denk, die Heer het omgestop. En ek kan nie verby kom oor wat ek gesê het voor God, so help my God nie. En toe ek sien, toe draai ek om. En ek ry terug, en hier sê die ek, hy so gaaf, wie hy ontvang my? Hy sê, wie, ek is so bly, jy teruggekom. Hy sê, want eindelijk het ek jou verwag. Hy sê, want jou buurman het jou reeds verklaar, dat jy onwettige voer by die koperasie gaan kom haal. En daar word my ding ontbloot, en ek sê, baie jammer, wat gaan jy nou maak? Hy sê, nee, jy het my sy regte ding gedoen, jy het gemaakt soos David gemaakt het. En hy bedien my die woordheid, en hy sê vir my, weet jy, wat was David sy sterk punt? Hy het makkelijk sonde bely, maar Saul nie, jy het die David keuse gemaakt, hy sê, ek is so bly, jy het die regte keuse. Hy sê, weet wat ons doen? Ons skeer hom op, ons gooi maandjes, praat nooit weer daarover, en daar gaan ek. Weet jy wat was die ding wat vir my deur gebreek het die dag? Wat een geweldige ding vir my deur gebreek. Hy mannetjie het iets wat ek het. Dit was die braakploeg. Vir die eerste keer word geconfronteer met die wete, ek is nie waar ek wist nie, want ek het vir alles een plan gehad. Ja, en kort voor my bekering in 1902, maanden voor my bekering in 1902, en toe steek die Heere weer een braakploeg in. Toe is ek baie betrokken in die AWP. 92 was die jaar wat E.W. de Klerk een bekende vergadering gehou het in Goodwoodse skougronderse saal. En ons is 16 manne by mekaar, en ons het een generaal, en ek gaan nou nie detail gee nie, ons het een generaal, die dag, Dit was die diepste wat die Heere toe al in my geploeg het, met my hart en met my gewete. Daai dag, ek is een officier, nou soos daar, na by Ters, by Belwels, ek dink is die hoërskool Belwels, daar is ek opgeronde, ons braai daar, en dan gooi ons nou Peter in, dat ons kan boetkryf, nou reis met die vla hier om, volgende oomblik hier aan my helikopter, net die boekhand ons, nou reis daar so af, met die N1, draai in na Goodwood toe, hulle bly maar nie daar, ons wijf hulle, en sê, hulle kan maar gaan, ons is al raai, en toe is by die hekke kom, toe is die veiligheidspolisie daar, en hulle staan maar nou maar so'n bietje, hulle vreselijk nice en so, en sê, ons sê nie, ons wil net hier aangaan, ons wil net vir E.W. de Klerk van die verhoog af gaan haal, en vir die mense wat luister sê, hoe het die volk lieg, en al die oostore, ja, ek staan met een revolver in my sak, met 17 rond is, wat ek nie weet wat ek eindelijk mee wil gemaakt het die dag nie. Weet jy, in die Heere bewerk een ding, hulle hou ons 20 minuten op, ek sê later vir die generaal, ek sê, hoor jy, as jy nie nou instap, dan breek ek aan die hekke op. En die volgende oomblik, toe gaan die hekke op, en is groot hekke, en daar kom 2000, ek al het gepraat van, daar kom 2000, kleerling met kaapse kloppe, en hy slaan die tromme aan die goed, en die volgende oomlik, toe sien ons, hy is bezig om ons te omsing, en ons was 16 of 17, en toe die generaal sê, manne retireer, toes ek op volspoed, en die dag hardloop, die generaal polio gehad, hy het een mankbeen gehad, die dag hardloop die generaal my weg, ons hardloop vir ons leven. Maar weet jy, ek wil die effect van dit vertel, dit klink nou komies, toe ons weer daar by Belwelse gronde kom, toe sê die generale manne moet nie so sleg voel, ek is in die grond, ek is verneder in die grond, ek was so oortuig as die rechte ding wat ons doen, en hy sê, ons het eindelijk een oorwinning gehad,
want ons het een standpunt gemaakt. En ik zei, generaal, jy praat die grootste nonsens van jou kop. En dan begin die Heere my werk. En dit was februari maand, en augustus maand, toe draai die Heere van my om, op my plaas, alleen in een skerm, op my verjaarsdag, waar ons heel dag geskiet het, heel dag gedrink het, en toe gebeur dit. Toe, vir die eerste keer kan die saad van die woord in my hart val. En die Heere geef my skrif uit Johannes 14, wat sê, ek gaan om vir julle plek te berei. Die plek, huis met die baie kamers. En onmiddellik weet ek, my boek is hier nie, my naam is hier nie, boek van die lewe nie. En ek bekeer my. Nou sê, nou wil ek net die genade van die God op hierdie verhaalkie met die laaste versie afsluit. Hy sê, as hy dan vrugte dra goed, nadat hy gespit is, en nat gegooi is, en bemes is, as hy dan vrugte dra goed, maar so nie, dan kan hy hom, wat een jaar uitkap? Volgende jaar? Nee, hier staan, ander jaar. Dis die tuinier wat pleit, maar nie vir een jaar. En die ander jaar word 45 jaar in my lewe. Dis die genade van God. Dis algemene genade wat oorgegaan het in reddende genade. Die Heere laat op goeies en slechtes red. Die Heere laat mense 50 en 60 jaar oud word. Dis algemene genade, so dat hulle hierdie Jesus in hulle lewe kan kry. En daar kan ek net sê, Heere Jesus, dankie dat u vir my, vir 45 jaar, het die Heilige Gees nie in nie gevat nie. Weet u, die Heere bedien so met my, dit in my huwelik. Ek herjaad, het persoonlikheidsverskille baie. En, sy is baie meer intellektueel as ek, ek is baie meer as soort van een cowboy, en buitenlig, en avontuurlustig, en so. Maar weet jy, die Heere gebruik selfs die verskille tussen my en Rea om my te verander. Want hierdie genade wat hier vir my deurgekom het, maak dat die Heere vir my sê, as jy soos my seun wil word, in die beeld, in die volmaakte beeld van die, dan moet daar meer genade by jou kom, meer geduld, meer sag, meer ontferming, meer trouheid, meer liefde van jou. En die Heere gebruik daai genade van 30 jaar terug om in my lewe in te bou. En my vrou te sien as die dogter van God. Die Heere het gekom. Die Heere het gekom. Ek lees het net weer. Om die evangelie in die armes te bring, hy het my gestuur om die wat verbruisel is van hart te genees, om aan die gevangenis vrylating te verkondig, aan die blindes herstel van gesig. En as ek in die Rea wil getuig van wat die Heere gedoen het, dan kan ek by hierdie punt net sê, op hierdie punt, Johannes 9, oor die blinde man by die bad van Siloam, het my verhaal geword. Ek was vir 45 jaar blind gebore vanuit die eerste adem. Dit is so beskrywend van waar ek is. En ek gaan vir julle dalk net so die eerste paar versies lees uit Johannes 9 uit. Net ietsie deur te trek. Ons kyk maar hoe ver ons kom. Waar is die tyd? Het ons die tyd hierso? Alright, kom ons los op. Dis alright, julle sakkel om die tyd vir my te gaan, hou het dan. 25, maak het 30, ek bouw in vir 30. Koepie tyd uit. Kan ek hierdie naweek kry nie, as ek nie. Hierdie God wat ek aan bid is te groot, ek gaan nie hierdie rakke, ek vertel van die wonderwerke van. Ja, en toe Jesus verby gaan, is Johannes 9 vers 1, en toe Jesus voorbij gaan, sien hy een man wat blind was van sy geboorte af. En sy disciples vra hom en sê, Rabbi,
weet gesondig hierdie man of sy ouers dat hy blind gebore is. As ek een skrifverwysing Oud Testament toe kan skryf, julle wat nou die woord weer gaan bestudeer, skryf daar in by die versie, is hy blind gebore van geboorte of nie, Esegiel 18. Esegiel 18 spel het uit, maar ek kan nie daarop aangaan nie. Jezus antwoord, hy het nie gesondig nie, en sy ouders ook nie, maar die werke van God in hom openbaar word. Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solang as de dag is, die nacht kom wanneer niemand kan werk nie. Ek het dit nooit verstaan nie. Ek het hierdie gekoppel aan een dag van 12 ure. En toe wys die Here vir my, achterna, hy het my blindheid opgehef vanuit die eerste ademheid. Want ek het, my gees was dood, ek kon hom nie sien nie. En die dag wat hy vir jou gee, wat hy sê wat jy moet werk, van jou dag van wedergeboorte, tot hy jou kom haal, die dag moet jy met alle ywer vir die evangelie werk en insit. Dis die dag. Voordat was het nacht, kon jy nie werk nie, en daarna is jou dag om op hierdie bedeling. Hy sê, solank as ek in die wereld is, is ek die lig van die wereld. En toe hy die gesê het, spieg hy op die grond, maak klei van spieg en smeer het in die oë van die man, en sê vir hom, gaan was jou in die badwater Siloam, wat vertaal word uitgestuur, en hy het gegaan en hom gewas, en hy het siende teruggekom. Wat vir my inkom hierso, hierdie blinde man, waar ek kan relate met hom, en ek denk waar elkeen kan relate met hom, van geboorte af, kon ons Jezus nie sien nie. Ons kan van hom hoor, Job sê, Job 42, ek het van u gehoor, maar nou het ek u gesien, en hy bekeer om in stof en as. Nou ek wil net sê, hierdie wonderlijke ding wat gebeur, dat een mens blind gebore word, allemaal van ons is blind gebore, in die eerste adem. Maar ons allemaal sy gesig word herstel, en hy sonder het uit as die een wonder, want dit begin, aan die begin in Genesis 1, daar word gesprek en daar was lig. En dan tel Johannes 1, eerste 3 verse, sê, hy is die lig van die wereld, en die duisternis kon die lig nie oorweldig het. As u tot die lig gekom het in Jezus, die wete dat die duisternis kan jou nie oorweldig. Wat een ding om aan vast te hou. Wat een ding, wat sekuriteit, dis een vaste hoop, die lig wat gekom het, kom nie soos dag en nacht nie, hy kom soos hy ewige lig. En dit is vir ewig wat ons in hierdie lig gaan wees. Dit my baie bemoedig toe die Here dit vir my wys. Nou vraag die bure om, sê, maar is het hy, hulle twyfel, en hulle ook hier lekker weet, toe vraag hulle nou die fariseer, die kerk, ach nee, in die kerk trap so klei, en toe vraag hulle sy ouders, en sy ouders sê, dit is hy, onomwonde, dit is hy, dit is ons kind. Weet hy, hierdie man, sê die woorde wat ek vandag hier wil sê, en wat seker vir een refrein in elkeen van ons hart en lewe. Daar is een ding wat ek kan sê, ek is blind, maar nou kan ek sien. Jesus het die skille van my oë afgehaal. En dit is die opgewondenheid wat ek en Ria het, dat ons vir 30 jaar vir Jesus kan beleef as een levende God, wat ons kan sien en hoor en mee kan praat. So dit is die een area wat ek net wil gedeel het. Ek het jare terug, toe vraag ek vir die Here, die woord wat sê, Jesus, Johannes 1 vers 14, luister nou mooi, luister net mooi, ek gaan een bykie kort is nou. Johannes 1 vers 14 sê die woord het vlees geword en onder ons kom woon.
Maar ons weet dat gaan verder uit in ons kom woon. Dis die lig wat, dis die lig wat ons gekry het. Hy het onder ons kom woon. Nou, ek wil net ietsie deel rondom dit wat ek gesien het in 30 jaar van ons Here Jesus, vanaf hy my oë oopgemaak het. En ek het die vraag gevra daai tyd vir die Here, gesê Here, as Jesus nou uit die hemel uitgekom het, daar is nou klomp skrifte, gaan in 'n paar lees, wat sê dat hy het daar uit die hemel gekom, vlees geword, het in 'n vleisboks kom woon, en vir 33 jaar op aarde kom loop, in sy werk om dit. Die vraag wat hy gevra het is, waar was hy voorheen? En wie was hy voorheen? Want ek wou hierdie God leer ken het. Want ek het hom nie geken nie, want ek kon hom nie sien nie, ek kon hom nie hoor nie, en ek was doofstom. Nou lees ek vir julle een woord, en hierdie, dis die skrifie wat ek vanoggend net so aangeraak het, vanoggend toe ons gepraat het. Ek het dit nog nooit voorheen gelees nie. Rondom oë oopmaak. Het staan in Numeri 24 vers 16. Dit is net een versie. Hy sê, luister nou mooi, hy sê, die hoorder van die woorde van God spreek, dis die hoorder, dis ons, die hoorder van God, van die woorde van God spreek, hy sê, en hy wat die wetenskap van die Allerhoogste ken, wat die gesigte van die Almagtige sien, wat neerval en geopende oë het. En dit het my in die hart gegryp, want ek is hier wetenskaplik in nie, maar hierdie versie sê net vir my, daar is 'n goddelike wetenskap, in die hele skepping, in die hele bestel van God, is daar 'n wetenskap, wat hy met 'n gewone ouwe boer, plaasboer soos ek wil deel, al wat hy moet weet is, hy moet die woorde van die Allerhoogste ken, en hy moet die gesigte van die Allerhoogste en die Almagtige sien, en daar moet neergeval word en gebuig word voor daai God en daai koning, en daai man het dan geopende oë. Nou waar kom Jesus vandaan? Kom ek lees 3. Kort gedeeltekies, ek wil net so 'n bietjie daarmee deel. En in die begin was die woord, Johannes 1 vers 1 tot 3. En in die begin was die woord was by God, en die woord was God. Dit korrespondeer met Genesis 1. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, dis nou Jesus hoor. En sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Wat 'n woord! Wat 'n woord! Wat 'n geweldige ding toe die Here my oë geopen het. Dankie my vriend. Sorry, ek is maar 'n bietjie ongemaklik met hierdie equipment. Jy kan enige iets doen. Kom ek lees vir u drie versies uit Filippense 6. Filippense 2 vers 6. Wat sê, hy wat in die gestalte van God was. Luister nou mooi. Ons vra waar kom Jesus vandaan? Hy wat in die gestalte van God was, dis Jesus, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig. Sterk woord, hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Dis waarvan hy kom. Hy was die lewe. Hy was die lewe in die skepping. En in 'n wêreld het vir my oopgegaan rondom die skepping, die wetenskap van vir 'n eenvoudige man soos ek, dat ek vir God kon sien in hierdie ongelooflike skepping. Kom ek lees vir julle ietsie wat
my vriend Mikkel van der Merwe vir my neergeskryf dat hy kyk sterre en hy wys sterre en ek sê vir hom, wil jy iets na jare se sterre kyk? En hy sien goed wat ek mos nou nie sien nie. Ag, Jenny, hulle sien baie nog baie meer as ons. En hy skryf vir my hierdie notaatjie en hy sê planeet Aarde. 13.000 kilometer tussen sy pole. 13.000 kilometer. Dis 'n groter gebal. Die maan is 3.475 kilometer deur sneeu. Ons naaste ster is die son en hy is 8 minute van ons af teen 'n spoed van 300.000 per kilometer, 300.000 kilometer per sekonde. As hy 8 minute van ons af. Dus kan hy 8 keer om die aarde in 1 sekonde beweeg. Dis hierdie stukkie wat ons sien. Dis die makrokosmos. 8 uur saans helder skyn, sê Nico, skyn daar 'n helder blou sigbare ster wat Sirius genoem word. Maar hy is 9.2 jaar van ons af, teen 300.000 kilometer per sekonde, die spoed van lig. So die beeld wat jy nou sien as jy in die aand en jy kyk vir Sirius, hy het al weggetrek 9.2 jaar gelede. 9.2. Dis ongelooflik. En die ster, wat jy 9.2 jaar later gesien het, gaan sien, het vandag weggetrek af van boaf. Dis die fout, dis nog baie eenvoudig. Dis verskriklik primair. Maar ek staan en verstom oor hierdie grootheid van hierdie Jesus, wat eerste was in hierdie skepping. Ja, skryf jy nog iets, sê. Dit was my te wonderlik, die kind het bygeskryf. Hy sê, kyk vir 'n oomblik. As ons luister na hierdie sin, kyk hoe belangrik is ek. Ek is stoffie in hierdie skepping heelal. En ek waag dit om iets van my te dink. In die groter sweer van God se skepping. Hy sê daar pas 1 miljoen aardes in die son. En dan pas daar 400 sonne in Sirius. En dan sê die son en die aarde is 150 miljoen kilometer uit mekaar. Wow! En dis net geraak aan hierdie sterrehemel van ons, die tweede hemel van ons af. Dan staan ek verstom, dat een mens vir God so kan sien in sy grootheid. Maar dan wil ek julle vat na die mikrokosmos en vir oomblik. Ga julle vat vir die mikrokosmos. Wat die Heere vir my as skaapboer my net mooi gewys het. En ek het hier iets saamgebring ook van die bovisse visse. Julle sal dit nie glo nie. Jacobus, jy het ons gebly daar by Witjan by Skirweberg. Onthou jy? Hulle kom van Witjan se plaas. Sutherland is glad nie somergewas area. Ek kan nie glo dat hierdie mielies van Witjan se plaas af gekom het. Maar die Here gee vir my hierdie voorbeeld. En die Here gee vir my die skrif uit Johannes 12 vers 24. Dis daai baie bekende skrif wat op Jesus dan is en dit sê voorwaar ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond gaan en sterf nie, nê? Bly dit alleen, geen vermeerdering nie. Hy sê maar as dit in die grond gaan en sterf, dan vermenigvuldig dit. Dan is daar 'n ontploffing van lewe. En in Jesus se geval was dit die Big Bang, dink ek. Dit was 'n tsunami. Dit was 'n ontploffing van lewe. Ons gaan nou 'n bietjie kyk daarna. Nou, die wonderlike ding van hierdie mikrokosmos. As ek nou een pytjie hier afhaal, ek kan nou nie koring vat nie, want hy is te klein. Hierdie ene is amper te klein. My vingers is al so styf. Ja. Hierdie pytjie het 'n bevrugte eiselletjie hier binne in sy kiem gedeelte. Die grootste gedeelte is koolhidrate wat voeding is. Maar in daai ding is 'n mikroskopiese klein selletjie of dalk submikroskopies. En hy's bevrug. Hy is nie sigbaar vir die oog, vir die gewone oog nie.
Hij is verborgen van ons. Ons kan hem niet zien. Dan gaat plant jy en dan raak hierdie in die natuurlijke. Raak gehoorzaam aan hierdie wet. Van als die koringkorrel geplant wordt en sterf. En dan is die geheim van hierdie een gaan sterf als die nieuwe plantje daar gaan uitkom. Maar weet je wat is die effect? Die verstommende effect van die wet van vermeerdering wat in Jezus is. Is net om te demonstreren en natuurlijk die abilieplan raak 2-3 meter hoog, dan groei je 2 sulke koppe, en ek weet nie of iemand van julle al hierdie milies in een kop getel het, ek het hierdie 1 getel, en ek het by 540 gekom, hulle reken die gemiddelde teen 7 tonne hektaar, is 500 per kop, is 1000 uit hierdie 1 pijntje. Binnen 6 maanden ontstaan daar uit 1 pijntje, 1000 pitte. Dis my Jezus wat ek aan bid. Dis in wie ek my blijdskap kry oor 30 jaar. En ek wil vir jy sê, as jy daai 1000, na 6 maanden, daai 1000 pitte oes van 1 pitte, en jy gaan plan die 1000 pitte, het jy in die 2e jaar 1 miljoen pitte, dan is jy reeds 'n mielieboer van 40 hektaar, en kan jy 280 kilogram mielies oes, wat vir 520 mense een dag lang mieliemeel kan gee vir 'n dag lang. Dis die lewe van voorsiening. Dis die lewe van voorsiening, wat in Jezus is, in die natuurlijke, in die geestelijke, is het baie groter. Ons kom nou daarop. Het ek nog tyd, man? Ok, dis moet nie sê nie. Ek wil net nog een paar voorbeelde noem. Ek wens ek kon een bietjie meer detail gegee uit die skepping uit. Ek lees op. Ons het nou die makrokosmos, die mikrokosmos, hierdie Jezus. Maar daar is een ander kosmos wat ook onsigbaar is vir die menselike oog. En hulle noem het die deep blue. Dit is die oceane. Dit is die diepsee. Nou lees ek van die tyd wat die Amerikaners afgesteer het, klompie jare, en dat ek so klomp goed, dit is ook nou maar goed wat ek van bouwe kry van YouTube af, so weet jy of het rarig 100% is nie, maar, hulle het afgegaan na vorige explorasies om te gaan kyk hoe diep is die oceaan, daar by die, ek dink hulle noem het die Mariane Trench, hulle het uitgevind, hy is nou al as die Grand Canyon, en van die berge en die pieke onder die see is hoër as Everest. En hulle gaan af, en wat vir my wonderlik was, hulle maak een mensgemaakte ding, en hulle gaan in die see af, en op 3,5 kilometer, toe hulle nog wil gaan, toe moet hulle omdraai, toe kraak hierdie ding, sy buitenpanele van sy ruite. Want op 3,5 kilometer, onder die see, is daar een drukking, van 350 bar, en as jy ding, jy laai jy vrag, en jy pomp jou bakkiese bande 3 bar, dan is hulle stijf, dan vat hulle self Noord-Kaapse sinkplaat. Maar hierdie is 350 bar druk, en hulle moet omdraai, en toe hulle omdraai opgaan, ek weet nie precies wat die hoogte, toe kom swem daar een visie voorbij, want dis God, sy skepping, en 1 Korintiërs 15 sê, die vlees van voels en die vlees van visse en die vlees van mense en die vlees van mieren verskil vir sy spesifieke omgeving, maar 1 Korintiërs 15 wil iets baie belangriker sê. Hy sê, daar gaan een opstanding wees, en allemaal gaan opstaan, maar daar gaan een opstanding wees, met die eeuwige lichaam wat geskik is vir die hel, waar die wurms kan opofferteer en waar die vuur nie geblus kan, want dis die verskriklike. Maar ons kyk na die ander kant, ons kyk na die gedeelte van die nieuwe lichaam wat ons in Jezus gaan opstaan en vir eeuwig geskik gaan wees om hierdie beeld wat Moses gehad het in die skeer waar God sy hand gaan wegneem en waar ons net ten dele gesien het in die spieël, in die raaisel en nou kan ons van aangesig met die nieuwe lichaam. Dis wat vir ons wacht. Dis wat my aan die gang hou. Ek kan nie wacht vir die dag nie. En ek is julle bietjie voor. Dink jy. Weet nie.
Is dit kostbaar? God, Godse intelligente leven wat in sy, in Jezus was toe hy visse gemaakt het. Hy het nie harnas nie, hy is gemaakt vir dit. Daar is leven op een geweldige diepte. Ik denk dat het nou gedraai by 11,8 kilometer onder seevlak. As het waar is. Ek wil iets deel uit een ander kosmos uit. En dis uit die eerste hemelruim uit. En dis die voels. Dit het my net so opgetel, toe ek het lees. Weet jy, ek het so my net so bietjie gekyk na die migratie van voels. As verskriklik interessant. Is daar een spesie, en dit is om te oorlewe. Hulle vlieg van Groenland af, naar die syde van Amerika, oor een afstand van 19.000 kilometer. En wat die wetenskaplikes nie kan verklaar het, is, ons dink, een GPS het nou die dag aangekom, hierdie vrou wat so met die stem in jou kar praat, sê waar jy rijd, dat ek ook nie lekker verstaan nie. Een pel van my het toe verander na Duits toe, toe verstaan ek nog manna. Dis nou van sommer kwaad doen. Maar die wonder van hierdie ding is, daai voels het in die skepping Jesus se intelligente lewe gekry, om sonder 'n kompas, sonder elke keer te vlieg, in die rigting wat God vir hom bestem het, om sy kykens te gaan broei. Dis die Jesus oor wie ons opgewonde is. Dis die Jesus vir wie ons een pirumfeest het. Ek denk, ek het al nou genoeg oor dit gepraat, ek wil ook graag net afsluit, ja, ek wil vrede graag, en as, ek het nou een hele paar stories, maar dit gaan nou nie werk, ek wil graag vir die kansie gee. Ek wil afsluit met een gedeelte, wat ek wil los, en as jylle alles vergeet wat ek gesê het, en hierdie een ding hou in huis te vat, sal dit wees wat op my hart is. En dit staan in die evangelie van Matteus, en ek dink het staan in Matteus, het kyk, ek dink het daar op die einde. Matteus 25, vanaf vers 14. En dit gaan oor die talente, en ons het die ander dag een bietjie Bybelstudie daarover gehad, en ek sluit daarmee af. En dit is waar Ria wil aansluit in my. Ja, ek gaan nou 5. Ja, hulle moet jou 5 minute geef. Ons het die laat gekom. Okay. Matteus 25, vanaf vers 14. Ek gaan nie story lees, ek gaan vertel. Daar is een eienaar, is een ryk man, hy deel talente uit, ek het dit nooit verstaan. Hy deel talente, een ou gee een, ander ou gee twee, en ander ou gee vijf, en hy gaan op een ver reis. En dis was Jesus. En na tyd, na lang tyd, kom hy terug, en hy roep hulle en sê, julle kom verantwoording doen, van julle verantwoording, wat julle en die een van vijf sê, nee, ek het nog vijf by mekaar gemaakt, en die een van sê twee, dis alles vermeerdering, dis verdubbeling, want dit is die kroeks, waarby ons ingesluit word, by hierdie hele story van my. En die een wat een talent gehad het, en om gaan begrawe het onder die grond, en nie gewoeker het met hom, ons een probleem. Jesus sê vir hom, vat hom weg, na die plek waar een gewene en geknes van tanden gaan wees. En ek wil net afsluit. Ja. Want hy sê, daai man het my geld gemors. My kostbare geld het hy gemors, daai een man, die het te beleg. Hy kon het vir die beleggers gegee en rente gekry. Weet jy wat is die talent? Die talent is die kostbare besitting wat Jesus vir ons gelos het. Toe het bever is gegaan het. En waarvoor ons gaan voor verantwoording moet doen. Dit is die woord van God. Wat het jy met die woord en met die lig gemaak as Jesus kom? Die woord gaan jou oordeel. En hy gewene en
en gekners van tanden gaan wees, denk ik, die ween om je talent eigenlijk hoeveel maal in jou hand gehad het. Hoeveel maal het jy die woord gehoor, wat het jy met die woord? Dit is een van die grootste uitdagings my eie lewe. Ons hoor so baie woord, ons sit so baie woord, ons sit hier, ons spandeer, hier en hier, ons luister soveel preke. Maar dit is nie die antwoord nie, die antwoord is, wat het jy gemaak met die woord? En as ek vandag een oproep kan doen is, dis net in die woord wat jy vir Jesus in sy karakter en die karakter van die Vader leer ken. Moet geen steen onaangeraak word om jou dag met die woord te begin nie. En jou dag met die woord af te sluit. En as ek kan sê, daai een talent is die kostbaarste skat wat ooit na my toe gekom het. En dis die skat waarna ek al vas, want in daai skat, in daai talent, is al die beloftes wat ek nou nie vandag kon by uitgekom het, wat nog vir ons voorlê nie. Ek sou baie graag daarmee wil gedeel het. Daai skat lê daar 'n belofte, dat ons die hemelse heerlikheid van Jesus gaan sien, in sy volle heerlikheid, met 'n nuwe liggaam, nuwe hemel, nuwe aarde, nuwe Jerusalem. Dankie my vrou. Hoeveel tijd het was? Sorry, Paul. Kan helemaal niet bestaan. Ik weet niet waar je in de tijd. Was ik een lawn mic? Ja, staat hier. Ja, nou ja, jylle. Ek weet jylle, allemaal die stelle getuienis is ek. Jesus is die liefde van my siel en die liefde van my hart, soos die hele breid op die so kan sê. En ek het verskriklik baie dinge wat ek kan sê, maar basis kan gevraag my net een hoogtepunt sal uitleg. Want dit is een geweldige ding wat met my gebeur het. En ek weet, soos het jong breide, ek is nou al een ou vrou, en ek is nou 38 jaar, wat ek by die Here Jesus uitgekom het, radikale bekering gehad, en ek wil maar net vir julle bemoedig, met die woord, wat die Here Jesus vir julle gee, dat julle nie moet moeg en siek en sat word, as julle dink, maar hierdie woord gaan nie waar word nie. As julle getrou bly by die Here Jesus, dan kom hy, en jy is gehoorsam, en hy maak een woord vir jou waar, dat jy nie kan glo nie. Dus ek wil ek nie so wil staan, en ek wil dit sê, op 19 januari 1984, dit is nou 38 jaar terug, het die Here Jesus radikaal in my lewe ingegryp, soos een Paulus. Ek was die ene oomblik was ek totaal in die wêreld, in die vlees, in sinnelikheid, in al die gemors wat jy kan indink. En hier kom ek een aand, by die huis, 11:30, ek was nie in die kerk mee nie, ek het die christene geken nie, en ek kom die aand, en die Here kom besoek my radikaal. 11:30 die nacht, toe kom ek radikaal tot bekering, toe ek sien hoe verskriklik verlore ek is, hoe vuil ek is, en hoe gemors ek is, en hoe my duisternis toegeneem het, en al wat ek doen, ek het op my knieën neergeval, en vir die Here gesê, Here, red my, ek het 'n verlossing nodig, en ek wil U ken, en die Here Jesus kom en hy ruk my, uit my dood uit, en dan val skille van my oog, onmiddellik, onmiddellik het ek hierdie Jesus, en die wat kom ek achter, sy heiligheid, en my onreine, en die Here Jesus kom en hy ruk my, uit my duisternis uit, uit my oordele uit, soveel so dat ek die volgende dag by die werk kom, ek het by die drankfirma gewerk, die drank verkoop, op Stellenbosch, dat ek in die kantoor inkom, maar allemaal kan sien my, het sien my gebeur. Maar nou om my langstory kort te maak, my oorlede man, ek gaan hom sê, sy naam is De Kok, ons is totally in die wereld, nou is ek totally verander, en al wat ek daai nacht vir die Here gesê, Here Jesus, ek sal agter U aanloop. Ek sal alles doen wat U vir my sê. Verander my nie.
moet niemand rondom mij veranderen. Maar verander mij, want ik wil u kind worden. En onmiddellijk het ek hom en ek sy woord gekry. En ek het so op Stellenbosch, daarselfde dag gaan ek na die kweekskool se boekenwinkel en ek gaan koop vir my 'n klein sak Bybeltjie, want Bou het so 'n lieflike ding gesê. Hou jou Bybel altyd by jou. Want dit is jou veiligheid. Jesus sal jou altyd daardeur bedien, jou wapen. En daai Bybel het ek opgeëet. Ek kon nie genoeg kry die woord nie, maar wat gebeur? Daar begin my battle. Dit is toe nie 'n plesierboek wat ek gedink het ek gaan nie. Dit is toe 'n battleship. My stryd het begin. En ek sit in hierdie gehuis met 'n verskriklike ongelukkige juk. En ek moet hierdie man van my, moet ek, dit was my hele motto gewees. Hy weet nie wie Jesus is, hy het ook maar gehoor soos ek altyd van Jesus, maar hy ken hom nie. En ek moet word vir Jesus vir hom. Dat hy lees nie die Bybel nie. Ek het ook nie die Bybel gelees, maar ek moet nou Jesus vir hom word. En so raak ek ongelooflik lief vir die woord. Maar dit was seker so 3 weke na my bekering. Toe het ek gaan vas en gaan bid. Ek hoor toe van vas en bid, ek gaan sonder my af. En die Here gee vir my 'n woord wat hy vir my sê. En dit is nou in Jesaja. Dit is ook nie van die hoogte, want dit is nie verkeerd. Jesaja 54, want toe ek tot bekering kom, het ek vir 'n maand lang net gehuil. Gehuil oor die verskriklike lewe wat ek het en die ongelooflike liefde wat ek vir Jesus ervaar het. Dat hy deurkom na my toe so lieflik. En ek skryf, en dit is wat ek vir julle wil aanbeveel, hou vir julle 'n joernaal met hoogtepunte, met gebede, met versigtinge, skryf dit neer, want dit is 'n woord wat nie kan vergaan as jy gehoorsaam bly. En ek gaan skryf dit. Dit was dan in Januarie 1934. Soos 'n bedroefde, dis Jesaja 54 vers 6 en 5. Soos 'n bedroefde van gees het die Here jou geroep, want jou maker is jou man. Die Here van die leerskare is sy naam. Ek gaan skryf dit op, want ek weet hoe Here Jesus maar wat moet ek van die boek maak? En in my klein groen by die Here, sit my huis na jou naaste. Ek het hom nou binne in jou huis gesit, en dit is waar jou oefenskool gaan wees. Ek is nou jou maker en jou man. Luister jy wat ek vir jou sê, submit aan die woord en wees vir hom Jesus, want hy is nou jou naaste. En daar die battle begin. En ek moet sê, dit is 'n verskriklike stryd. Dit is nie maklik nie, want jy moet absoluut ontslaa raak van al jou vlees. Want jou vlees wil die hele tyd oorneem. En as jou vlees begin werk, kan Jesus nie werk nie. En so huil ek voor die Here. En ek onthou menige dae, toe ek al die hele eind ver met die Here. Toe staan ek een aand in stryd. En daai tyd was nou nie self nie. Die kok is nie by die huis nie. Ek weet nie waar hy is nie. Dis laat in die aand. En ek staan in stryd, sê Here, Here, hoekom red u hom nie? Hoekom verander u hom nie? En die Here sê, maar dis nie wat jy van my gevra het nie. Jy het gesê verander my. Los hom vir my. Ek is nog besig met jou. En so gaan dit aan. In ons huis gaan dit baie, baie sleg gaan. Wat finansieel betref, wat ongeregtigheid betref, die ongelyke juk. My man is verskriklik onder druk by sy werk en hy van universiteit. Is geweldige goed wat gebeur het en hy begin toe nog 'n drankprobleem ontwikkel. Hy begin te drink. En dit was my geskrik, want ek sit met 'n dogter op universiteit en 'n klein dogtertjie van 'n jaar oud en 'n seentjie van 5 jaar oud. En ek dink, Here, hoe gaan ek hierdie kinders groot kry? Hoe? U moet my asseblief help. En ek onthou, dit is precies 8 jaar daarna. My bekering was in 1984 en 19 januari 1992. Toe kom my suster vir my van Pretoria kuier en sy sien omstandig by die huis en sy sien van die kuier vir my. En ons is aan die kaar en ons reinings het nooit vergeet nie. Ek het agter my kaar gesit met my dogtertjie op my skoot, sy was op daai stadium maar 8 maande oud. En ek het verskriklik gehuil. En die Here sê vir my, onthou wat het ek vir jou gesê in Jesaja 54.
En ik heb mijn Bijbel, en ik moet daar die zon niet zo overkom bij Lansberg. En ik heb het uitgehaald, en ik heb hier beginnen lees. En ik lees, Jesaja 54, dat is nou precies 8 jaar na dit. Nou moet jullie die battle het nie opgaan, en die battle hou aan, dit is nou 8 jaar verder. Sê die Heere van my, wees nie bevrees nie, jy sal nie meer dink aan die smaad van jou wederleeskap nie. Vir een klein oomblik het ek jou verlaat, vir een oomblik het ek my aangesig vir jou verberg, maar met ewige goede tierenheid ontferm ek my oor jou, sê die Heere jou verlosser. Want my groot probleem was my kinders, en die Heere sê vir my, al jou kinders sal die Heere geleer wees, jy hoef nie bevrees te wees of verskrik te wees nie. Maar wie ek lees, maar ek verstaan nie wat ek lees nie, want daar staan ons van wederweeskap. Dit het kom graag nie in my kop eers op nie. Ek gaan nie aan. En, sieke 6 maande daarna, raak ek al hoe erger in my huis. Dit raak al hoe erger, die battle raak net al hoe erger. En ek gaan leef voor die Here en ek gaan leef voor die Here. En die Here, soos wat ek die Here vir my bedien uit die woordheid en die beloftes, kry ek vir Jesaja 43. Dis nou 6 maande, dan raai januari, dis nou juni 1992. En die Here sê vir my, wees nie bevrees nie, ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Al gaan jy deur storms en vuur, dit sal jou nie oorstroom of skroei nie. Jy is kostelik aan my oë en ek het jou lief. Ek werk, dis ek werk. En wie kan het keer? Dink nie aan die vorige dinge nie. Staan daarop. Dit gaan. Kyk wat staan daar. Kyk, ek gaan iets niets doen. Nou sal dit uitspruit en jy sal dit sien. Ek verstaan nie wat ek lees nie, maar al wat ek weet, die Heere gaan iets niets doen. En op daai stadium het ek 'n Bybelstudiegroep gehad by my huis. En ons het mekaar se smarte gedeel en opgewondenheid en gebid om die woord en ag, dit was 'n lieflike tyd. En hulle het almal, maar hulle het almal met ongelukkige juke gesit en ons moet bid vir ons man. Ons moet Jesus vir ons man, soos dit was die hele tema altyd gebeur. En ek besef en ek sê vir hulle, die Here gaan iets nuuts doen. Die Here gaan die kok se siel red. En dit gaan heeltemal nie word, hy gaan net so lief wees vir die Here soos ek, net so lief vir sy woord. Ons gaan oral gaan om die Here Jesus se woord te verkondig en siele vir hom in te bring, ons het 'n passie vir siele. Dit is wat die Here gaan doen. En toe, dit was so by Julie 1994. Ek het nooit rondom my Bybel gelees nie. Ek het van die kant af soos die Here my gelei het. En die nag raak ek wakker. En die Here sê vir my, jy moet nou lees. En ek vat die Bybel teenoor my bed en die volgende gedeelte, nou dit die skrifte wat ek vir julle aanhaal, is allemaal bekende skrifte vir julle. Maar dit is soos die Here werk. So julle ken hierdie skrifte. Is Johannes, ag, is Handelinge 27, waar Paulus op die skip klim, hy is op pad Rome toe om vir die keizers te gaan getuig. En toe kom die storm. Julle ken ons nou dit. En die Here gee vir my hierdie skrif. Hy sê vir my, 'n ewige storm breek los. Dit is nou staan in Handelinge 27:20. 'n Ewige storm breek los en uiteindelik alle hoop om gered te word is ons ontneem. Net die Here. So, ek gaan nie tot bekering kom nie. Die hoop is nou weg, maar die Here sê: "Maar hou moed, want daar sal hoegenaamd geen verlies van lewe onder julle wees nie. Moenie vrees nie. Kyk, God het aan jou geskenk almal wat saam met jou vaar. Daarom hou moed, want ek glo dat dit so sal wees soos wat hy aan my gesê is. Maar ons moet op 'n sekere plek strand." En ek is so bang, ek sê die Bybel nie dat nie. Ek sê, Here Jesus, 'n ramp gaan hierdie huis tref. Ek weet 'n ramp gaan hierdie huis tref, maar in hierdie ramp gaan die kok se lewe gered word. Het gesê, allemaal wat saam nou op die skip is, sy lewe sal gered word. En dis die woord, en die woord kan nie lieg nie. Die kok gaan gered word. Maar iets gaan gebeur, dan gaan 'n ramp kom, want ons gaan strand. En so raak het die oggend, dis so toe by, ja, 10 uur se kant, en as radio kansel ons altyd aan, en ek sit, ek is besig met naaldwerk en handwerk, en ek sit die radio aan, en ek kan nie glo nie,
wie sê die man? Is Dominee Ebert, hy samen of sweet. Ons gaan vandag behandel die stuk van Paulus wat op die skip is, met die storm wat gekom het en allemaal wat op die skip was, sy lewe sal gered word. En ek sit so met die radio af en ek weet julle, hier gaat iets gebeur. Dit gaan een verskriklike ramp wees, want ek ook gaan tot bekering kom. Dis al wat ek weet. En die middag 4:30 was daar sulke kinderprogramme op die televisie en sit ek my kindertjies daar neer. En dit was die dominee Vernon Smith, wat julle so omkien uit Kairos gehad. Lou. En hy sê, kindertjies, vandag gaan ons praat oor Paulus wat op die skip gegaan het. Ek luister nie. Ek sit die ding af en ek hardloop na die telefoon toe, my gebedsvriende, wat ek al die jare gehad het. Ons is so. En ek sê, Elise, een ramp gaan ons huis tref en ek weet waar het is, maar ek ook gaan tot bekering kom. Ek weet het. Wie, wat is die ramp? Die bouvereniging het 3 keer van ons aan vermanings gestuur, aanmanings, as julle nie hierdie paaiement nou betaal, ons huise paaiement is 6 maande agter, dan gaan ons julle huis kom opvou. En dan, ek sê vir Elise, die huis gaan ons uitgeruk word. Maar toe kom gaan tot bekering kom. Waar toe gaan nie? Ek sê vir die dokter universiteit, ek sê vir 2 kleintjies, ek sê vir die man wat nou 'n probleem het, 'n drankprobleem, ek weet nie wat ek gaan doen nie. Wat gaan ek doen? Sy sê vir my, ag die Here sal vir jou skip stuur. Hy sal sorg dat jy kom waar jy moet kom. Ag, bly in 'n karavaan daar nie, karavaan daar. Ja Here, dis reg. Dis reg. Ek sal u glo, ek sal u vertrou met alles in my lewe. En op die kop, 6 weke daarna, toe sterf die kok. Toe gaan hy dood onder haar hartomleidingsoperasie, dis die hele getuie vir sy eie, nie sy skuld nie. Dokters toen verkeerd gediagnoseer, man van 42, dood. Al wat ek weet, die Here geef my die ongelooflike getuienis, te kok het op bekering gekom. Ek jubel en ek juig en ek aanbid die Here. Hy is so ongelooflik. Ek gaan lees weer. Jesaja 54. Jy staan, wees nie bevrees nie, jy sal nie meer dink aan die smaak van jou wederleeskap nie. Daar gaan alles my oop. Wees ek nou wederleef. Al belofte wat nou waar word, is te kok is gered. En wat van al die ander? Wat die Here van my gesê, ek gaan nou iets niets doen. Nou sal het uitspreek en het sien. Ek sê, Jelle, waar is jy nie? Ek weet nie wat nie te sê. Maar ek het ook is gereed. En ek kom dan weer vir jy en sê, Jelle, het maak jy saal, jy afstaan ek nou nou. Ek is vir jy lief, ek sal in die vastklauw, ek sal in die woord vastklauw, want ek my nog nooit verlaat of in die steek gelaat nie. Met al die rampe, met al die benauwdhede, met alles wat gebeur het, het jy my nog nooit verlaat of in die steek gelaat. Dit maak nie saal waar ek beland het nie. Hy het my nog altijd deurgekom. Dis hoe kom ek sê, hou die journaal, lees jou journaal en kyk hoe die Here Jesus begin om al jou gebede waar te word as jy gehoorsaam is. Maar in elk geval, so is die kok toe nou 5 weke dood. Nou sit ek met die klein seentjie en met die klein dogtertjie en die dogter op die universiteit en die ergste is, wat ek wil sê, die Here is toe so goed. Die polis het gaan uit het betaal, ek kon ons huis betaal, ek kon my kinders studieskulde betaal, alles kom toe in plek. Maar hier so sit ek, en die nacht raak ek wakker, die nacht van die 15e Oktober, sinds 5 weke na die kokse dood. En ek het hierdie ongelooflike verlange, dit nou vreselik, ek sê vir die Here, Here Jesus, U is my man, my geestelike man, vir hoeveel jaar nou al, vir 8,5, 9 jaar, ek ben nog nooit gedrop nie, maar ek het een behoefte aan een man, wat vir my lief is, wat vir my soos mal sal wees oor my, hy moet my kinders lief hee, asof het sy eie is, dit moet een gereede, wedergebore man wees, wat die selfe passie in sy hart het, as ek vir die woord, en ek huil voor die Heer, ek huil, ek sê, Heer Jesus, hoe gaan ek die kindertjies groot krijg? Ek weet nie waar is die nieuwe ding wat jy gesê het, jy gaan doen nie, maar maak jy saakie, ek klauw aan jy vast.
En die Heere sê duidelijk vir my, nou, dit is een bekende skrif, julle ken hom. Lees Jeremia 29 vers 11, waar die Heere sê, ek het die toekomst verwacht in vir jou. Ek hoor jou gebed. Ek sal op die regte tyd sy ingryp en jou lot verander. En ek onthou, die volgende dag toe kom die Bybelse vroukies, en ek sê vir hulle, dit het ek nou vir dag vanaand vir die Heere gevra. Hy moet asseblief my een man van vleis na hierdie huis toe stuur. Ek gaan hom soek nie, die Heere Jesus weet om hom daan toe te bring. En ons gaan nou bid, dat die Heere een man van vleis by hierdie huis aflewe. En so bid ons. En ons skryf het dan in die gebedsboek. Heere Jesus stuur vir Ria een man van vleis, wat wedergebore is en gered is, wat een pa van haar kinders kan wees, en een man wat vaak lief is en mal is oor aan alles. En so bid ons. En terwijl ons bezig is, klop daar iemand aan die deur. En ek wil nie so bepaal van as baie bergies wat daar rondloop, want ons maar allemaal karre met visies en Jesus loves you en weet nie wat, alles nie, dan klop hulle altyd dan, want ons moet eerst brood gee. So is altyd maar wacht daar so, ons gaan nou vir julle brood gee, ons is nie gauw bezig met die woord, en dan bring ons die julle ook so met die woord en brood. Maar in elk geval, toe die deur oopmaak, so staan my liefdesman, die man van vleis. Dis die man, my lieflike vriend, wat ek 23 jaar laat gesien op die universiteit. Dis die basie. Waar is my man? O, daar is het dan. Die moet nie daar hard het heen. Dis het hierdie liefdesman van my, maar hy weet nou obviously wat in my hart was en wat ons nou gebeurd het nie. Hy weet niks nie. En hy is daar weg, hy het net gekom kyk, want hy, ek dog, hy kom vir my sympathiseer oor my oorlede man se dood, want ons was allemaal klaar op universiteit. En hy het nou van Samuel gehoor. En hy kom in, en ek maak die deur van oom, ek is verskrik bin om te sien, ek bespring hom behoorlik. Want ek het hom soveel jare laat gesien. En hy kom in, maar hy weet toe nie een clue dat my man dood is. Hy is totally geskok, want hy was sy pel vir 23 jaar terug. En hy stuur daar al weg, en hierdie klomp vrou spring op en sê, is dit die man van vleis? Is dit hy die, wat hulle is nou dit? Ek sê, nee, ek het niks van hom af nie, of sê mekaar 23 jaar in plaas op die universiteit gesien. Om my langs vir die kort te maak. Vier daaraan nou te sien hy vir my, ek sê vleis, ek geen sak raak in die kaap, ek heb ons in julle kaap, en julle stel in bos, en julle werwel, en julle per, en daar raak ek toe my man van vleis. Nee man, ek praat nie, is ek, nou moes ek nie tee te drink. Hoor, ek is nog aan tot laat. Hoor jy so, en ek gaan na my dochter op die universiteit, ek sê, mama, ek het vir die Here gebid, en het vir my man van vleis by die huis kom aflewe, en hy het dit nou gedoen, want Basie was gevoeder daar nou by my, ons het gaan eet, ook ons allemaal mate, en hy vertel vir my sy getuienis, hoe hy by die Here uitgekom het. En toe ek dit hoor, toe weet ek, Here Jesus, dis die man van vleis. Ek was altyd so mal oor hom, maar ek het ons nou daar tyd een ander boyfriend gehad, my man met wie getrouw. Maar, jare na, die trouw ek in Basie. Toe het ek al my drome waar geword. Jesus, daar sê die man van vleis, wat ek nou nog om my hele lewe verskrik lief het, omdat ek Jesus in jou sien werk. Ek is lief vir jou. En dis wat ek vir julle wil sê, al is dit bekende skrif, skryf dit op wat die Here sê, wees glo dit, wees gehoorsaam, gaan terug op jou joernaal en jy sal sien hoe die Here daai woord al hoe dieper en dieper en dieper maak. Dit is die profetiese woord waar. Baie dankie sien vir die tyd, maar ek wil maar net 'n klein hoogtepuntjie op. Ons eer die Here vir julle getuienisse.